Nommer 3, hoe maak ek in tye van vrees? Ek gaan verder met vrees aan en ek lees. En ek dink hierdie is baie onderbeklemtoon in ons samelewing, want ons wil iets doen, en om te lees voel nie eintlik soos om iets te doen nie, maar jylle moet hierdie punt kry, ons gesê, jy moet spesifiek bid, maar jy moet ook spesifiek lees, jy moet spesifieke lees. David skryf, en in hierdie Psalm 27, waar ons vandag gekyk het, ek het onthou wat hy gesê het, wat het daarvan gehoor, en nie? In die woord, ok, so, hulle bybel het een bykie anders gelijk as ons bybel, maar dit is waar gekry, hy sê, ek het onthou wat hy gesê, jylle moet my kom dien, en ek is hier om jy te dien, jyre, leer my jy wil, jyre, en lei my op die gelijke pad, waar gaan hy leer van die jyre se wil, in die woord, ok, so hier is twee goed wat hy is, jyre, ek het onthou wat hy gesê, en jyre, leer my, en hier is een belangrike ding, want sien, ek dink, kom ek hier nog twee verse, voordat ek aangaan met hierdie punt. Net twee verse wat hierop van toepassing is. Psalm 119 vers 25. Jou vrees, jou hart, jou angstigheid, alles wat daarmee saamgaan. Ek verkeer, sê die psalmis, in doodsgevaar, nee, ek is doodsbenoud, ek is bekommerd, ek is hartseer, ek wil weghardloop, gee my nuwe lewe soos u in u woord. Waar gaan die psalmis terug? Hy gaan terug na die woord toe. Hy doen dit weer een keer, vers 28. Ek kwyn weg van kommer, al ooit so gevoel, ek kwyn weg van kommer, skenk my krag soos u in die woord beloof het. Wat is die sleutel hier? Die ding is, baie mense ken God nie, omdat hulle die woord nie ken nie. Hoe gaan ek God ken, as ek nie tyd belê in die woord nie? Hoe gaan ek God ken? Ken of het laatst ek daarna verwijs, maar besef jy alles wat jy weet van God, waar kom die kennis vandaan? Waar kom het vandaan? Kom met die woord uit. Nou jy kan sê, ja, maar my sonneskoolonderwyser, of ja, die, of ja, daar, dis so, maar jy kry alles uit die woord uit, dis waar het vandaan kom. Jy ken alles wat jy weet van God, alles wat jy weet van jou kondisie as mens, as verlore sondaar, en dat jy verlosser Jesus Christus nodig het, het jy die woord gekry. Op een of ander manier. En dis hoe jy vandag hier gekom het. Die probleem wat ons het baie keer, is ek wil oes waar ek nie gesaai het nie. So hier is ek is in hierdie paniekerige omstandighede, ek is in vrees, ek is in angst, en ek probeer bid, maar daar is niks in my verstand wat my kan bemoedig nie, want ek ken nie God se woord nie. En dis, dat is niks. Ek kan nie oes waar ek nie geplant het nie. En daarom moet ek in die gewoonte kom, om in die woord van die Here te kom, so dat ek in my dag van nood, kan die Gees vir my die skrif in my hart opbring. Jy sê, maar ek kan die verse onthou nie, weet jy wat, spandeer net tyd in die woord, die Gees gaan die woorde in jou hart vastbrand, en in jou dag van nood, gaan jy op een of ander manier, gaan die woord opkom in jou hart, en jy gaan bemoedig word, en jy gaan krag kry. Hierdie is een baie belangrike sleutel, om oorwinning te hê in tye van vrees. Jy moet God se woord ken. Anders in jou dag van nood is al niks vir jou nie. Amen. Ek wil teruggaan na Kenneth se preek. Hy doen dit altyd met my. So, Kenneth het laatst week gepreek oor die Bybel leef vandag nog. En miskien moet ek net stilstaan op die paar punte gegaan. Vir julle wat online is en vir julle ook. Jy kan het weer gaan kyk vanmiddag. Die boodskap is online. Hy het Hebreërs 4 vers 12 gesê, want die woord van God is lewend en krachtig. En julle, ek glo dit nie net omdat ek 'n predikant is. Nee, asseblief, moet nie dink ek staan hier en ek doen dit want ek kry 'n salaris nie. Ek is werklik lief vir die Here. Ek is rarig lief vir die Here, en ek is opgewonde oor die werk van die Here, en ek sou baie graag, rarig, glo my, ek sou graag hierdie werk wou doen sonder betaling, maar kan nie, want ek het ook kos nodig. So, maar julle moet asseblief nooit dink ek doen dit vir die geld, ek doen dit omdat ek lief is vir die Here, en ek het 'n passie om mense die woord van die Here te leer. Die woord is werklik lewendig, dit is werklik krachtig, en as jy dit ernstig opneem, dan gaan dit jou leven heeltemal verander, en dis precies wat Kenneth gesê het, hy het gesê, die een ding waarvan ek en jy moet kennis neem is, die woord leef. Jy kyk na die Bybel en dink, is een ou boek en wat, dit, begin het lees en ernstig opneem, en jy gaan sien hoe dit jou leven verander, en dis wat Kenneth gesê het, dit werk actief in jou leven, dit transformeer jou heeltemal van binnen af buiten toe, en as jy dit ernstig opneem, dan gaan jy sien hoe die Here in jou leven werk. Hy het verder gegaan en gesê, dis die weg na die ewige leven. Dis wat ons mekaar gesê, alles wat jy weet van verlossing, dat ek en jy sondaar is, dat ons 'n redder nodig het, dat ons op die verkeerde
pad is, het ons in die woord geleer, anders sou ons dit nie geweet het nie. En dis hoekom ons gered is, want ons het die Here aangegryp en dit lei ons en ons beskerm ons. Nou okay, dit gesê, jy kan die preek verder gaan kyk. Johannes 17 vers 3 sê, dit is die ewige lewe. Jesus is bid, is besig om te bid, hy praat met die Vader. Hy sê dit is die ewige lewe, dat hulle U ken. Wie moet ons ken? Ons moet die Vader ken, volgens hierdie vers. Ons moet die Vader ken. En dan die enigste ware God en Jesus Christus wat deur U gestuur is. Waar leer ons Jesus ken? Ag Johan, wil jy nie net opstaan jou Bybel in die lig steek nie, asseblief. In die woord. Val al die raamwerke uit. Dis vir ons. Petrus sê in 2 Petrus 3 vers 18, sorg dat julle steeds, wat is daai woord? Ons moet toeneem, ons moet groei daarin, dit moet meer word. Ek moet op 'n plek kom en sê, Johan, ek het die Bybel al klaar een keer deurgelees nie. Ek moet die woord verteer en dieper ingrawe. En die van julle wat ernstig is met julle Bybelstudie, die van julle wat soos 'n regtig lief is vir die woord van die Here sal vir my sê, jy weet jy Johan, die ding wat my die meeste verstom is, ek lees stukke wat ek al lank al gelees het en as dit dan is dit asof ek dit die eerste keer lees en dan praat die Here van vooraf met my en ek vir wie kom dit vandaan nie? Ek het al hierdie stuk 'n klomp keer gelees en ek beloof jy, dit is met my ook die geval. Ek sal die woord lees as ek dink dan Kenneth sal of iemand sal met my 'n vers deel en sê, "Wat? Waar staan dit? Maar ek het daai hoofstuk al so 20 keer gelees. Waar kom daai vers vandaan?" Want die woord is lewendig. En weet jy, partykeer hou die Here sy woord 'n bietjie terug en dan gee hy vir jou wanneer jy reg is om dit te ontvang. Jy lees dit, maar jou verstand was nog nie. Jou hart was nog nie reg om dit te ontvang nie. En wanneer jy reg is, dan brand die Heilige Gees soos weerlig dit in jou hart vas. Wie kan amen sê daaroor? Okay, so gebed is wanneer ek met God praat. En dis 'n dood en 'n belangrike deel van my verhouding met die Here. Ek kan nie 'n verhouding met die Here hê as ek nie met hom praat nie. Net soos ek nooit met jou praat nie, gaan ek nie 'n verhouding met jou hê nie. En die ander kant is ook so dat God praat met my. 'n Verhouding werk tog deur twee rigting kommunikasie. Stem julle saam? Dis nie net ek praat met jou. Elke keer as ek by jou kom sê, asseblief oom Bani, moet niks sê nie. Ek gaan hom vir oom alles sê. Ek praat alles vir 'n uur lank en dan sê ek vir hom, oom Bani, volgende keer kan oom 'n bietjie praat, hoor? Dan gaan ek huis toe nie. Dis nie hoe 'n verhouding werk nie. Stem julle saam? Dis give and take, is gesels, dis hoe ons mekaar leer ken, en dit is hoe ons mekaar se harte hoor, en net so met die Here ook. Jy kan nie 'n gebedslewe hê sonder 'n Bybelstudielewe nie. Hulle loop hand in hand. Neem kennis daarvan. So, die Bybel leer my God se paaie. As ek nie Bybelstudie doen nie, as ek nie in die woord kom nie, in my krisistyd gaan dit leeg wees vir my. OK, wie van julle het al ooit verdwaal in Johannesburg? OK, wie van julle ken Johannesburg soos 'n glad nie? Wie van julle het nog nooit daar verdwaal nie, want jy was nog nie daar nie? OK, wonderlik, wonderlik. So, weet jy wat die probleem met Johannesburg is? Daar's baie wat's interchanges in Afrika? Interseksies, dankie vir daai mooi Afrikaans. Is baie interseksies. En nou deesdae met die GPS is dit maklik. En 200 meter, take the off-ramp to the roundabout and turn left. Maak ek nou goed op. En dan is dit nou maklik. Maar voor dit moes jy 'n co-pilot gehad het, 'n co-driver met 'n kaart. En baie keer, ek sê nie dis 'n sy nie, ek bedoel regtig, dit kan enige iemand wees, weet daardie persoon nie hoe om 'n kaart te lees nie. En as hulle sê, hoorie, maar jy moes daar afgedraai het. Dis 'n OK, dan is dit nie net soos in vat die volgende een en draai om nie, dan vat jy die volgende ene en dan klim jy net van een hoofweg wat noord na suid gegaan het, na een wat oos na wes gaan, en voordat jy jouself kry, sien jy bordjies wat sê Kreersdorp, en jy's op pad Springs toe. Wie van julle het al dit oorgekom? OK, so dit gebeur daai kant van die wêreld, moenie daar gaan nie. As iemand vra, maar waar is Johannesburg? Dis alles aan die kant Woester, moenie net nie daar gaan nie, OK? So die probleem is, wie van julle het al so angstigheid gehad van jy's op 'n plek en jy weet nie waar jy is nie? Het jy dit al beleef? Dis akelig. Dis jy weet nie wat om te doen. Wat moontlik uitkom? Nou beland ek op 'n plek waar hulle gevaarlik in Johannesburg. Jy weet daar, hulle sê as jy daar inry, haal jou horlosie af en jou oorbelle af en sit dit onder die sitplek. Draai jou vensters toe. Ek sit jou sonbrille op en kyk voor jou. Dis omtrent. Ja, okay, dis nie so erg nie, maar jy kry die gevoel. So, die ding is net, dis 'n gebrek aan kennis wat jou angstig maak. Dis 'n gebrek aan kennis wat jou in 'n posisie gesit het wat jy in angs kom. Want sien, as jy die area geken het, en ek sê nie ek doen nie, maar Johannesburg is my valley. Maar ek moet vir julle sê, dit het al soveel verander, dit lyk heeltemal anders. Maar jy het 'n idee, jy weet waar Kreersdorp, jy weet waar Springs, jy weet waar Benoni, jy weet waar om te gaan, as jy sien Brixton, dan draai jy om in jou spore. So jy weet min of meer wat. So, jy sit jouself nie in 'n posisie om angstig. Maar as jy nie weet nie, en skielik sien jy hierdie snaakse mense wat by jou venster kom inloer, dan kry jy angs, omdat jy nie geweet het nie, en daarom moet jy verstaan, kennis bring sekerheid en rustigheid. En in hierdie geval moet ek en jy God ken, en daai kennis van God, dis omdat Petrus iets van Jesus geweet het,
Dat hy vir Jesus sê, maar as hy werklik Jesus is, sê vir my, ek moet uit die boot uitklim. En hy het, want hy ken iets van Jesus, hy weet, Jesus is die een wat wonderwerke doen. Jesus is die een wat kan. Sê bietjie, Jesus is die een wat kan. Maar selfs met daai kennis, het hy sy oog van Jesus afgehaal en na die golwe begin kyk. En dit kan wees, dat jy vanoggend jy sit nie eens werklik lief vir die Here, en jy ken Jesus, jy het gesien wat het hy in jou lewe gedoen, jy weet hoe vrot verlore jy was, jy weet waar het hy jou geruk het en jou gered het, jy weet dat jy jou kind van God gemaakt, en jy kyk nog steeds na die golwe, en jou geloof verbrokkel, en jy sink. Dan is dit waar jy moet bid, Here red my. Hoekom bid jy dit? Want jy ken hom. Jy ken hom. En dis die sleutel. En jy kan het net doen, hierdie woord. Amen.